1 vers 1 tot 14. Die liefde van die Here vir sy volk, ondank van die volk. Godspraak. Die woord van die Here aan Israel deur die diens van Maleagi. Ek het julle liefgehad, sê die Here. Nogtans vra julle, waarin het u ons liefgehad? Is Esau nie die broer van Jakob nie, spreek die Here. Tog het ek Jakob liefgehad, maar Esau het ek gehaat en sy gebergte wildernis gemaak en sy erfdeel aan die jakkalse van die woestyn prysgegee. As Edom sê, ons is wel verwoes, maar ons sal die pynhope weer opbou, dan sê die Here van die leerskare dit, laat hulle bou. Ek breek het tog af en die mense sal hulle noem, grondgebied van goddeloosheid en die volk waarop die Here vertroond is tot in ewigheid. En julle oë sal het aanskou en julle sal sê, groot is die Here oor die gebied van Israel. 'n Seun eer die vader en 'n knegt sy heer. As ek dan 'n vader is, waar is my eer? En as ek 'n heer is, waar is die vrees vir my, sê die Here van die leerskare aan julle, o priesters wat my naam verag. Maar julle sê, waardeur het ons u naam verag? Julle bring spys wat verontreinig is op my altaar, en dan vra julle, waardeur het ons u verontreinig? Deurdat julle sê, die tafel van die Here is veragtelik. En as julle 'n blinde dier bring om te offer, is dit geen kwaad nie. En as julle 'n lam of 'n siek dier bring, is dit geen kwaad nie. Bring het tog vir jou gouverneur. Sal hy 'n welgevalle aan jou hê of jou goedgesind wees, sê die Here van die leerskare. Smeek dan nou tog die aangesig van God, dat hy ons genadig kan wees. Sulke dinge is deur julle gedoen. Sal hy dan om julle ontwil goedgesind wees, sê die Here van die leerskare. Ag, was daar maar iemand onder julle wat die deure wou sluit, sodat julle nie ter vergeefs vuur op my altaar kan aansteek nie. Ek het in julle geen welgevalle nie, sê die Here van die leerskare, en in 'n offer uit julle hand het ek geen behaag nie. Want van die opgang van die son tot sy ondergang toe is my naam groot onder die heidene, en in elke plek word tot eer van my naam reukwerk gebring en 'n rein offer, want my naam is groot onder die heidene, sê die Here van die leerskare. Julle daarenteen ontheilig dit as julle sê, die tafel van die Here is verontreinig, en wat sy opbrengs betref, sy spys is veragtelik. En julle sê, kyk, wat 'n moeite, en julle verag dit, sê die Here van die leerskare. En julle bring geroofde en lam en siek diere, so bring julle dan die offer. Kan ek dit met welgevalle uit julle hand aanneem, sê die Here. Vervloek is ook die bedrieër, wat terwyl daar onder sy kleinvee 'n manlike dier is, 'n gelofte doen en tog iets wat vermink is aan die Here offer. Want ek is 'n groot koning, sê die Here van die leerskare, en my naam is gedig onder die heidene.